Die toekomstige tuiste van Impetus sal 'n gebou wees wat die karakter van die gemeente weerspieël. Die gebou sal aan al die behoeftes van Impetus gemeente kan voldoen. Dit sal bestaan uit 'n teater waarin daar Sondag kerk gehou sal word. Daar sal 'n kinderkerkfasiliteit wees, 'n jeugsaal en ook 'n koffieshop, 'n plek waar ons met ons vriende sal kan kuier en waar dit diep verhoudings kan bou. Die hele gebou is gebou om 'n spulpunt wat ons die straat gaan noem. Ons noem dit 'n straat want dit sal die atmosfeer hê van 'n platlandse dorpsstraat waar almal almal ken en almal hulle lewens met mekaar deel. Die gebou se fasiliteite word dan ook so ontwerp dat almal in die familie dit heel week sal kan gebruik. Vir ouers met kinders sal daar speelgeriewe wees terwyl hulle heerlik kuier om 'n koppie koffie. Vir ons besigheidsmense sal dit 'n konferensiefasiliteit kan wees wat aan al hulle behoeftes sal voldoen, van klein tot groot konferensies. Soos julle kan sien, sal die gebou 'n pragtige moderne konstruksie wees wat 'n baken in hierdie stad sal wees. In hierdie gebou sal ons as Impetus gemeente ons visie kan uitleef. Deur hierdie gebou sal ons baie meer mense kan bereik en hulle begelei om in 'n betekenisvolle verhouding met God, hulle self en mekaar te lewe.